Goeiemôre. Dit is lekker om saam met julle te wees. Ek is meer opgewonde dink ek as jy, Leon. Ek kan nie wag dat ons daar buite gaan lekker wees. Ek wil vandag met jou praat oor verhoudings en hoe belangrik dit is. Draai ding nou weer. Ek weet hoe hierdie goed werk. Ek kan met 'n kar ry en met 'n bike ry, maar ek kan nie met 'n ding ry. Ja, ek wil vanoggend met jou praat hoe belangrik die verhoudings is. Ek gaan so 'n stukkie van myself vertel om mee te begin. Ek stoei met Asperger nou, ek is redelik hoog op die spektrum, so ek sukkel met mense om my. Ek sukkel met mense wat naby aan 'n ou kom. Ek het op skool was ek hierdie wêreldvreemde kind gewees. En ek het gewoonlik so een vriend in my lewe en dit is dit. Ek het gewoonlik so een naby ou en my naby ou is voor verlede jaar oorlede. En ek het deur 'n tyd gegaan waar ek agtergekom het ek sukkel in myself, in my binneste met Dani. En hoe meer ek daaroor gedink het en hoe meer ek daar rondom my kop laat gaan het ek besef hoe belangrik verhoudings is. Nou verhoudings is moeilik. Verhoudings is nie 'n maklike ding nie. Ons wil hê dat verhoudings moet maklik wees. Ek spot baie en ek sê dit baie. Ek sê altyd die bediening sal lekker wees as dit nie vir mense was nie. Dis net makliker, jy weet, as nie met mense sukkel nie, ek meen as ons nou maklik, as almal gedink het soos ek dink, en die wêreld gesien het soos ek het sien, was die wêreld maklik geweest. Maar ons sit met verhoudings, ons word gekonfronteer met verhoudings, en verhoudings is 'n plek van heel word en van pyn. Maar ons as mans stoei in die sin, ons het of maklike verhoudings, die goed waar ons kan kuier, en maklike gesprekke voer en maklik dieselfde dink en maklik dieselfde praat. Of ons is op ons eie mission, ons doen ons eie ding. Maar as jy wil hê dat dit met jou as man gesond moet gaan, as jy wil hê dat dit met jou as man wel moet gaan met jou siel, moet ons vandag sê, verhoudings moet 'n prioriteit in ons lewens wees. En ons moet daaroor praat. En daarom is vir van ons hierdie tipe plek, soos Wingman, van die belangrikste goed wat jy in jou lewe kan hê, 'n go-to en 'n plek en 'n saamwees wat vir ons baie belangrik is. Want vir 'n ou se emosionele welstand moet ons regtig kyk en praat en dink oor verhoudings. Maar hier is die probleem met verhoudings. Die probleem met verhoudings is, ons wil altyd hê dat verhoudings moet lekker wees van die ander kant af. Ons leef in 'n samelewing waar mense mekaar blok op fone, waar mense mekaar afhaal en sê, ek praat nie weer met jou nie, of ek gaan nie met jou tyd maak nie, en ek is net so skuldig daaraan in die sin van, as 'n ding nie maklik werk nie, dan skuif ons dalk so 'n bietjie agtertoe, ou begin minder aandag aan hom gee, minder energie in hom insit. Ek het 'n kleerling vriend gehad in Woester, en die ou het my geïntimideer. Nou, een ding wat ou nie met my moet doen is, moenie in my spasie direk inkom nie, ek stoei daarmee. Hy was 'n spesialis daarmee gewees. Hy sou gereeld op 'n Sondag na kerk na my toe kom, dan kom staan hy voor my, dan trek hy sy armpies, ek sien nou nog die prentjie, dan trek hy sy armpies so agter hom in, dan sê hy vir my, hey, is lekker om mens te wees, né? En dan hou hy hom so rukkie stil. Nou weet ek het in die begin nie geweet wat kom nie, maar nader het ek het verwag, jy weet, dan sê hy, dan kry hy sy wit tande vir my so en dan sê, maar dan moet jy 'n lekker mens wees. Dis lekker om mens te wees, maar dan moet jy 'n lekker mens wees. En as jy wil lekker verhoudings hê, dan begin verhoudings nie by die ander persoon nie. Die verhoudings in jou lewe begin nie by jou baas of jou kollegas of jou vrou of jou kinders nie of by familie nie. Die lekker deel van verhoudings begin by my en by jou. En ons wil dit nie hoor nie. Ons wil nie daaraan dink dat die hele kern van ons verhoudings begin by my nie. Ek en Leon is nog in 'n stryd oor wie was die meeste getroud en geskei. Ek bied jou. Ek gaan vir jou papiere wys.
En tydens COVID toe my wêreld uitmekaar uitval en my vrou my verlaat. Nou is ek alleen by my huis en ek spin die dag. Ek sta op 'n spinningfiets, ek was lekker fiks daai tyd. En ek sit so en ek nou kla ek by die Here oor haar en ek kla by die Here oor paar goed in my lewe en verhoudings wat nie gewerk het nie. En ek het daai reality oomblik, dis so 'n bom wat in my kop ontplof daai oggend. En ek word stil en ek sê, kom ek los al die ander mense se verhoudings uit. En ek kyk waar is ek die gemeenskaplike faktor in verhoudings. En dis 'n oomblik van stil word. Dis 'n oomblik van stil word waar jy agterkom, dit is nie net altyd almal nie, maar waar begin verhoudings? Verhoudings begin by my en nie by ander mense nie. En as ek counseling doen, ek doen dit al vir 38 jaar, en ek hoor mense sê vir my, maar daai ene, en ek het nou verhouding met my pa en my ma werk nie, en my verhouding met my broer, my suster werk nie, my verhouding met die kerk werk nie, al die predikante, ons gaan so deur hulle almal, en almal, dan sê ek is daai tipe ou, gelukkig is dit die deel waar ek kan skuil agter Asperger, ek is walglik eerlik. Dan sê ek vir jou, maar jy is die gemeenskaplike faktor, begin by jou. So dis waar ons moet begin vandag. As ons oor verhoudings wil praat, dan begin ek en jy by, is ek 'n lekker mens? Is ek toeganklik? Is ek 'n mens wat prioriteit gee aan verhoudings? Wat tyd gee? Prioriteit, die belangrikste deel van prioriteit is tyd. Dit vat vanoggend 'n uur van jou tyd om hier te wees en te sê, ek gaan met manne, of ons nou buddy en of ons net saam is, en of ons begin 'n naam saamloop, en ons begin 'n verhouding bou, en daai ding begin ek en jy werk daaraan, en ons sê, ek gaan prioriteit gee aan verhoudings, sodat dit goed kan gaan met my siel, want ek het jou nodig. Ek is nie gemaak om op my eie te loop nie. En ek wil dit vir jou verduidelik waar ons daaraan kom. As jy na die skepping toe gaan, en nou gaan ek vir jou skrif aanhaal, maar ek gaan dit in my eie storie vorm doen. Imagine saam met my, hier stap Vader, Seun en Heilige Gees. Hoor nou maar net, dis net 'n storie, en hulle praat met mekaar en hulle sê, hierdie verhouding, hierdie intimiteit wat ons het, is amazing. Kan jy dink wat se intimiteit is daar tussen Vader, Seun en Heilige Gees? Dis een. En uit daai gesprek kom hierdie woorde, kom laat ons mense maak na ons beeld en ons gelykenis. Kom laat ons mense maak, Genesis 1:26 en sê, laat ons die mens maak volgens ons beeld, na 'n afbeelding van ons. Laat hulle soos konings heers oor die visse, in die see, oor die voëls in die lug, oor makdiere, oor wilde diere, oor alles wat op die aarde kruip. En God het die mens geskape, hoor nou, na sy eie beeld. Meneere, ek en jy is gemaak vanuit verhouding, vir verhouding. En dan moet ek ook Koos van der Merwe se Houtkruis woorde aanhaal wat sê, dit vra nie hoe jy voel nie. Want ons sê almal, ek het al teleurstellings gehad, ek het mense gehad wat my gedrop het, ek het manne gehad wat hulle rug op my gedraai het. Van ons sit hier en sê, my pa het sy rug op my gedraai. Van ons sit hier en sê, my vrou het my gelos. Verhoudings is moeilik, ek hou nie van verhoudings nie, ek hou nie van mense nie. Dis nie 'n keuse nie. Ons is na die beeld van God gemaak, vanuit verhouding, vir verhouding. En is tyd dat ons as manne by mekaar kom, of by onsself kom en sê, ek is gemaak vir verhouding, daarom gaan ek 'n lekker mens wees, ek gaan God en sy Heilige Gees in my lewe toelaat, om my te transformeer, sodat ek 'n kandidaat vir verhouding kan wees. En dis waarvoor ons gemaak is. In Genesis 2 vers 18 sê hy sê, dis nie goed dat die mens alleen is nie. Nou, ons kan daaroor redeneer en ons kan baie daaroor praat, maar dis nie goed dat die mens alleen is nie. En weet jy wat maak ons as manne? As ons swaar kry, isoleer ons. Ons isoleer. Ons trek terug, ons hou op praat, ons hou op bel, ons hou op gesels. Ek wil nie negatiewe goed altyd praat nie, maar ek wil vir julle 'n stat gooi. In Suid-Afrika onder blanke mans, en ek is nie 'n rassistiese uitspraak as ek dit maak nie, is die selfdoodsyfer die hoogste in ons land. Hoekom? Want ons isoleer.
Want ons maak nie verhoudings prioriteit nie, ons verstaan nie die purpose van verhouding. As jy met enigiets in die lewe wil begin jy by die skepingsdoel, en die skepingsdoel is vanuit verhouding vir verhouding. Klaar. Dis waarvoor ek en jy gemaak is. En ek en jy het nodig om gesonde verbintenisse te hê. En kom ons kyk vir mekaar vanmôre in die oë, en ons handel dit af. In verhoudings gaan daar teleurstellings wees. In verhoudings gaan manne jou drop. In besigheidsverhoudings gaan 'n ou op jou uitloop en hy gaan jou knife. Dit gebeur. In huwelik gaan jou maat jou drop. Dit kan gebeur. Ek sê nie almal nie, dit kan gebeur. In verhoudings, jou eie kind kan sy rug op jou draai. Dit gebeur. So teleurstellings kom, weet julle hoekom? Nie omdat ander mense evil is nie. Die evil paar is uitsonderlik min. Ons maak die wêreld evil. Die evil paar is eintlik uitsonderlik min. Ons gee net aan hulle te veel ligtyd. Maar weet wat kom maak verhoudings seer? Want stikkende mense maak stikkend. En partykeer maak ek en jy ook ander mense stikkend. Kom ons sê dit vir mekaar. Kom ons sê vir mekaar, ons raak net vanmôre, dis bietjie in die face, maar kom ons raak net vir 'n oomblik eerlik en sê, weet jy wat, dis nie net ek wat oralster al seer gekry het of teleurstellings gehad het nie. Ek het heel waarskynlik ook al seer gemaak en 'n paar teleurstellings veroorsaak. En dit is daar waar ons dan selfsugtig raak en dan word dit net ek. Ek wat seer gekry het, ek wat seer vermaak is. En om verhoudings wat stikkend is te regverdig, skep ons eie narratiewe. Ons maak ons eie storie. En ons is spesialiste met stories maak. Kom ek sê vir jou, jy lê partykeer in jou bed en jy maak 'n video in jou kop van gesprekke wat jy met manne gaan hê wat jou teleurgestel het of met mense. Party van julle sit nog onderskrifte in Afrikaans en in Engels by. Ons stoei. Verhoudings is nie maklik nie, en as dit my raak, dan skep ek 'n narratief van, dit is wat jy gedoen het, dis hoe ons by hierdie punt uitgekom het. Wanneer mense met my praat oor verhoudings, dan sê ek hoor jou kant. Ek hoor jou kant, maar daar is 'n ander kant. In Daniël se Lodder se lewe, kan ek vir jou 'n boek skryf, oor hoekom ek geëindig het met 2 dogters en hulle alleen groot gemaak het. Maar weet jy wat? Daar is 'n ander kant. Amen. En ons moet oop wees daarvoor. Weet jy hoekom? Want as ek by die ander kant van die storie uitkom, kan ek 'n lekker mens word. Kan ek gesond word? Kan ek 'n man na God se hart wees? Kan ek 'n man wees wat 'n broer vir 'n broer is en wat 'n caregiver vir mense is en wat teruggaan en verhoudings bymekaar maak en begin heel maak en ophou wegstap van verhoudings net af. En weet wat is die ander probleem? Ons gebruik 'n seerkry uit 'n vorige verhouding uit om vir onsself te sê, moenie in hierdie ene ingaan of in hierdie vriendskap ingaan nie. Kom ek wees eerlik. In die kerkwêreld, nou gaan ek die ek deel doen. In die kerkwêreld het ouens my al misbruik en van die goed probeer en nou in 'n rigting vat. Hier kom hierdie weird dude en hy's nog groter as ek ook. En hy sê vir my, kom hier en ag Dani, en hy druk my en kyk Here, waarmee is hierdie ou besig? En weet jy wat? Jy kan verhoudings mis omdat jy 'n verkeerde narratief van ander mense en almal op dieselfde draadjie sit in jou kop. Ek onthou toe ek en Eileen begin uitgaan en nou haar ex-man het maar sy goed gehad in 'n manier van kyk en 'n manier van praat en dan sien ek daar's 'n stukkie pyn in haar gesig en sê ek wat gaan aan? Dan sê nee, dit klink amper soos ek trek die dag my ID uit, ek haal hom uit. Ek sê ek is Daniel Petrus Lodder. Ek gee vir my ID nommer plus my weermagnommer, ek ken nog die ding ook, jy weet. En ek gee vir my bloedgroep, ek is B positief. Ek sê ek is nie daai ou nie. Gee my 'n kans om vir jou die maat te wees wat jy nodig het.
Menere, gee mekaar 'n kans. En as jy 'n narratief geskryf het in jou huwelik of 'n narratief in jou vriendekringe en jouself geïsoleer het, vra God om daai storie vir jou te verander. Vra God om vir jou te wys, waar is jou aandeel en waar is my aandeel en hoe kan ons hierdie ding gesond maak? En hou op om te wag dat ander daai verhouding moet regmaak. Kan ek vanmôre jou teleurstel? Jy gaan nie al die sorry skryf wat jy graag wou gehad het. As jy nou wil vrede in jou lewe hê, maak vanmôre vrede daarmee. Ek wag al 20 jaar vir 'n ou wat oor my gelieg het om ekskuus te sê, hy gaan nie. Jou pa gaan nie vir jou sê sorry. Ek was nie die pa vir jou wat ek moes gewees het. Maar hoe belangrik is dit vir jou om as man op te staan en te sê, hierdie geslag, hierdie storie eindig by my, ek gaan in verhouding staan, ek gaan God toelaat om in en deur my lewe te werk, dat verhoudinge kan verander. Kan julle saam met my droom, as elkeen van ons net 'n ou vat wat sukkel, wat nie by die Here kan uitkom nie, wat eensaam is, en ek en jy befriend hom, en ons begin hulle saambring, dan moet ons 'n saal kry vir Wingman, want weet jy wat, mense is moeg vir kerk en goed, en ek is pastoor van 'n gemeente, en ek doen my bes daar, maar hierdie tipe organisasies, hierdie bymekaar kom, is goud vir ons as manne. Ons het mekaar nodig. So waarop bou ek my verhoudings? En weer, ek vra nie hoe jy voel nie, want dit is die ding. Ons wil verhoudings maklik en ons wil hom voel, en dit moet maklik voel. Weet jy wat, partykeer kom van die beste verhoudings uit effort uit. En partykeer het ons nodig om ons hele value systeem oor verhoudings te verander, want 'n verhouding sonder values is 'n gevaarlike plek om te wees. Ons kom partykeer by mekaar, in my wille tyd, een ding wat ons saamgetrek het is bikes. Dis nie 'n value nie. 'n bike is nie 'n value nie. 'n bike is nie geonderhandel nie. Een ding wat jou saamtrek, wat trek jou saam? Nee, ons vang saam vis. Die belangrike deel is om waardes daarom te skep. En wanneer ek en jy vriendskap verstaan ons, vriendskap gaan nie net oor geselskap nie. Dit gaan oor 'n verbintenis wat gebou is op God se values. En ek praat nie van dweep nie. Ek kan nie dweep nie. Ek het 'n buddy wat nie vir my kan sê, hy gaan toilet toe sonder 'n teksvers omtrent nie. Ek kan nie daai ding doen nie. Ek is 'n ex-hooligan. My wêreld is so en my kop maak die hele tyd so. Maar weet jy wat is vir my belangrik om te weet? Jy gaan saam met my die Here dien. Amen. En jy hoef dit nie op my manier te doen nie. Weet wat is vir my belangrik, as jy sê jy daag op, dan daag jy op. Weet wat is vir my belangrik? Ek moet jou nommer op my foon kan hê en kan weet, as ek jou 3 uur in die oggend bel, gaan jy jou foon antwoord. Jy sien, dis sulke values wat ons moet hê. Dis die values wat maak dat ek vandag by Wingman is en al hoe meer tyd hier wil spandeer. Weet julle hoekom? Want dis die goed wat ek optel hier. Kom ons verbind onsself aan values. En nou is daar 'n teksvers wat ons partykeer religiously misbruik en mag ek maar moan. Menere, as jy nie ongeredde vriende het nie, is jy op die verkeerdste plek in jou lewe. Ek het 'n ou gehad wat my al kom sien en sê vir my, ek het net geredde buddies. En sê ek nou, waar gaan jy lig wees? Waar gaan jy sout wees? 2 Korintiërs 6 vers 14 sê, moenie dieselfde juk trek saam met ondergelowiges nie. Dis dit bloot eenvoudig. Moenie jou vriendskap binne in sy value sit nie. Sit jou value nommer 1. Sorg dat jou values loop. Sorg dat jy weet in watter baan jy stap. Want 'n value is 'n baan waarin jy stap. Dis 'n manier van stap. Ek het nie nodig om te gaan suip om jou vriend te wees nie, maar ek kan 'n suiplap se vriend wees.
En hy kan my nommer op sy foon hê. Ek het 'n vriend wat op my foon gesave is as Dirk Whisky. Die bogger bel my wanneer hy te veel whisky gedrink het. En vir jare, as daai foon lui, dan dink ek, het gaan weer 'n moeilike gesprek wees hierdie. Dirk, moenie meer Dirk Whisky wees nie, Dirk, dien die Here saam met my nou. Maar jy moet sulke vriende hê. Ek en jy moet sulke vriende in ons lewens hê. En ek en jy moet vriendskap beskou as intentioneel. Hoor gou hier, vriendskap is intentioneel. Dit val nie net uit die hemel nie. Vriendskap kos tyd, vriendskap kos speelveld van oopmaak en sê ek gaan ruimte skep vir hierdie gesonde deel van verhouding binne in my lewe sodat ek kan gesond wandel. Ek gaan vinnig 3 vriendskappe vir jou deel uit die Bybel uit en so ietsie daaroor sê en dan gaan ek bymekaar maak. Nommer 1, as jy aan vriendskap in die Bybel dink, is daar 'n Afrikaanse spreekwoord van gemaak, is Dawid en Jonatan. En ek het gaan lees oor hierdie vriendskap en hoe dit eintlik die onwaarskynlike is, dat Jonatan moes nie eintlik Dawid gekies het as vriend nie, en dit is net iets gebeur. Hoor hoe word hierdie vriendskap beskryf in 1 Samuel 18 vers 1, hy sê, en Jonatan se siel het saamgebind geraak met Dawid se siel, en Jonatan het hom lief gehad soos sy eie siel. Wanneer laas het jy jou hart vir 'n verhouding en vir 'n vriendskap regtig oopgemaak? Hoe lank loop jy al so? En as ek dit sê, dan dis waar ek was. Die ou vir wie ek die meeste vertrou het en 'n baie donker oomblik in my lewe mee gedeel het veroorsaak dat 'n hele groep mense die volgende dag vir my daaroor kom bid. Ek noem dit skinder. Die persoon wat vir my gesê het, ons is Dawid en Jonatan in die bediening, is die ou wat op my egskeiding sy rug 100% op my gedraai het. En nooit weer gebel het om te hoor, is daar kos in my huis of is ek okay? Want as julle skei, gaan jy aan met jou job. As ons skei, verloor ons job. So wie moet gesond word? Nie daai ouens nie, hulle gaan nie. Dani moes gesond. Dani moes weer op 'n punt kom waar ek sê, ek sal my siel, my wil, my denke en my emosies oopmaak vir 'n vriendskap. Vir mense om my. So ek challenge jou vanmôre, maak jou hart oop vir vriendskappe. Maak weer jou hart oop en gee jouself vir 'n vriendskap. Moenie sit en wag dat alles moet kom nie. Belê in 'n vriendskap. Gee jou nommer vir 'n ou. Commit jouself. Sê, jy kan my 3 uur in die oggend bel, maar bedoel dit. Tweede en ons kan baie daaroor sê, ek het 'n hele preek eendag daaroor gepreek oor Job en sy vriende. En Job se vriende het foute gemaak. Job se vriende het vir hom twak gesê, pas op vir twakpraat. Pas op vir twakpraat. Pas op om vir altyd vir almal 'n antwoord te wil wees. Jy hoef nie, as jy by my kom sit, al die antwoorde te hê nie, want jy het nie al die antwoorde nie. Maar hoor wat gebeur in Job 2 vers 13. Hierdie het my aangegryp in my hart. Daarna, want hulle het nou agtergekom, het gaan swaar met Job, en daarna het Job se vriende 7 dae en 7 nagte lank op die grond by Job gesit, en nie een van hulle het 'n woord uitgekry nie. Al wat hulle kon sien is dat Job se smart te groot was vir hulle woorde. Kom ons wees 'n buddy wat net by iemand kom sit. Ek het so 'n weird vriend, Sandra, hy is so 'n lang ou, ek weet nie hoekom kom al die lang ouens in my lewe nie, met 'n baard, en François, Sandra is daai ou, hy kom eendag by my huis aan, in die middel van my donkerste dag, hy sê, hy ken my, ek hou van karry en spoed en goed, hy sê, kom klim by my in, ons ry,
Nou sê ek vir myself voor ons inklim, as Sandra vandag met my twak praat, klim ek uit hierdie kar uit, ek's beneek, ek sukkel. Hier ry ons. Hy sit 'n sagte musiekie aan. Nou wag ek wag laat hy vir my ietsie sê. Ek het daai houding, my houding's verkeerd, ek stink. Ons ry en ek wag nou nog laat hy vir my ietsie sê. En toe hy die kar uitklim, sê vir my kom hier en hy sê ek weet jou nie van niks nie, maar kom hier. Ek is daar vir jou tot vandag toe is hy daar vir my. En Job se vriende het 7 dae by hom gesit. Ek het 2 weke terug in my gemeente vir die ouens die Hebreëse woord geleer. Partykeer moet jy leer om te shut up. Okay, dis 'n grap, ek bedoel dit nou nie regtig as Hebreëus nie. Leer om nie antwoorde vir almal te wil gee nie. Leer om te wees by iemand, te care vir iemand en saam met hom te wees in sy proses. Kan ek rondom vriendskap ietsie sê? 'n Vriend daag op. Meneer, vanoggend dat julle hier was, of is, dis vriendskap. Jy daag op, maak nie saak wat die weer doen nie. Maak nie saak hoe ek vanoggend voel, of ek lus het vir mense of nie. 'n Vriend daag op. En as ek nou hierdie ding sê, moet jy my hart reg hoor, ek wil vir jou beginsel leer. Jy bepaal jou values van vriendskap. Ek het 'n value in my lewe, as my naby vriende my bel, vat ek my kar se sleutel. Dis 'n value by my. En dan sal ek uitvind of ek moet ry of nie moet ry nie, maar ek vat my kar se sleutel. Ek sal nooit vergeet nie, ek kan julle 'n staaltjie vertel, 'n predikantsvriend van my kom van Komati Poort af, en hy bel en hy sê, bid vir my, hulle gooi ons met klippe. Nou dink ek, waar? Ek meen, hy ry van Komati af hiernatoe, waar gaan dit nou wees? Ek bel 'n ander chom, ek sê, het jy 'n vuurwapen? Hy sê, ja, ek sê, ek kom laai jou op. Hy sê, waar gaan ons? Ek sê, ek weet nie, ons gaan nou Chris help. Ons het toe nou later uitgevind, dit alles mooi uitgewerk, ek dank die Here, hulle het sy kar stukkend gegooid, maar hy het heel ander kant uitgekom, toe sit in Witbank waar dit gebeur het. Maar dit gaan oor 'n beginsel. Dat jy vir jouself sal sê, ek gaan nie eers evalueer nie, ek gaan eers doen. Dis wat ek jou wil leer. 'n Vriend daag op. Derde ene is Jesus en sy disippels, en ek gaan na dit klaarmaak. Hierdie het my aangegryp. Johannes 15 kom Jesus en dan hy beskryf hierdie verhouding wat hy het met hulle, en hy sê, niemand het 'n groter liefde as dit, as iemand wat sy lewe vir sy vriende gee nie. Hy noem sy disippels, hoor wat noem Jesus sy disippels, hy noem hulle sy vriende. Hy sê, ek is bereid om my lewe vir my vriende te gee. Dis, hy op 'n ander vers sê hy, ek noem julle nie meer diensknegte nie. Die Griekse woord wat daar gebruik word is doulos. Ek noem julle nie meer slawe nie. Ek noem julle my vriende. A friend of God. So, hier's die ding. Die hoogste vorm van vriendskap wat jy kan droom om te hê. As jy vandag sê, ek is eensaam, ek is alleen, daar's niemand nie, ons kom ons by daai plek, daar's niemand wat vir my care nie, daar's niemand wat vir my lief is nie. Hoor vanmôre. En jy wat met donker gedagtes sukkel, hoor vanmôre. You are a friend of God. Amen. Hy noem jou sy vriend. Ek weet nie of ek die storie al vertel nie. My pa, ons was 8 kinders. Ek was die laaste. Nie 'n laat lam nie, my ma en pa het nie geweet om op te hou nie. En ons was hierdie sweterjoelkinders, man. My ma het die Bybel oopgeslaan om my naam te kry. Dis soos hy by Daniel gekom het. Ek is so bly sy het nie by gat oopgemaak nie. Ek is net dankbaar bly daar. Ek het langs my pa gehardloop langs rugbyvelde as my broers rugby speel, en hoor ek, hy noem my broers my laaitie en my choppie en druk hom en doen die en doen daai. En ek as laaitie het in my hart gedroom dat God net, dat my pa net vir my een keer sal sê hy is lief vir my. Toe ek 18 word, ek sê die rebel, ek syp en ek is wild,
staan ek voor hom eendag, ek sê vir hom, jy het nog nooit vir my gesê, jy is lief vir my nie, en my pa sê vir my, ek wou jou nie gehad het nie. Sy woorde was, ek hang nog my broek oor die katel as jou maal in die ander tyd. So ek was 'n produk van seks. En hy het nooit vir my 'n troetel naam gehad, my choppie, my laaitie nie. En ek is moet nou eerlik wees, ek as man loop my lewe lank het ek geloop. Ek het probeer presteer. Rugby probeer speel op 'n level wat ek eintlik nie moes speel nie, want ek is nie 'n groot rugby speler. But I tried. Hulle het my ribbebene afgeduik en my sleutelbeen gebreek en ek het alles geskeer wat ek kon skeer en met krikke geloop en en ek wag vir die dag dat iemand net vir my 'n naam kan gee. En ek staan een oggend in die stort. En so duidelik soos ek vandag met julle praat, hoor ek in my hart, die Here sê vir my, jy is my laaitie. En vanoggend hoop ek dat dit sy stem in jou lewe kan wees. Jy is sy vriend. Jy's nie alleen nie. Jy staan in 'n verhouding wat 'n prys gekos het. Ons verhoudings is cheap. Ons dink 'n opoffering is om in ons kar te klim en na een toe te ry. Ons dink ons prys is duur. Ek moet 6 uur by Wingman wees. Want ons dink dis duur. Sy prys om jou sy laaitie te kan noem, was sy lewe gewees. So ek en jy is nie alleen nie. En ek en jy is geroep om vriende te wees. En nou gaan ek regtig by mekaar maak. 3 goed. 1, ek en jy moet getrou en lojaal wees. Spreuke 17:17 sê, 'n vriend het hy alle tye lief. 'n vriend het hy alle tye lief. Hierdie grind my. En 'n broer is gebore vir nood. Spreuke 17:17, ons Wingman manne moet opvat. 'n vriend het in alle tye lief en 'n broer is gebore vir nood. Prediker sê 2 is beter as 1. As 1 val, is daar 1 om hom op te tel. Ek en jy het ons vriendskappe en groepe waarin ons beweeg as manne nodig. En dan moet ek myself vra, help ek my vriende om van God se liefde bewus te word? Is ek sy hart? Is ek sy arms? Is ek sy voete? Om 'n verskil in mense se lewens te maak. En hiermee wil ek duidelik afsluit. Spreuke 18:1 sê, 'n mens wat homself eenkant hou, lewe vir homself. En hy het 'n afkeer aan gesonde oordeel. Kan ek vanmôre by jou pleit? Hou op om jouself elke keer te isoleer. Begin vanoggend en sê, Here, maak my gesond. Laat ek 'n lekker man kan wees. Dat ek vir ander manne kan wys, hoe lyk dit om 'n vriend van God te wees. Ek hoef nie woorde daaroor te hê nie. Ek hoef nie daaroor te sê, die Here nie. Deur my manier van opdaag, deur my manier van commitment, kom ek en jy wees 'n man wat God se hart na ander manne toe vat. Spreuke 18:24. Vriende kan mekaar verwoes, maar daar kan ook 'n vriend wees vir wie jy liewer word as vir jou eie broer. En weet jy wat het ek agtergekom? Hierdie word nader as 'n eie broer. Kom ons wees wingmans vir mekaar. Kom ons pas mekaar op, vat mekaar se nommers. Moenie lastig wees nie, moenie 300 boodskappe 'n dag stuur nie. Check net in, ek het een ou se nommer binne in my foon. Eenmal 'n week, net om my te remind, eenmal 'n week sê ek vir hom, ek is daar, hoe gaan dit? Is jy okay? Of ek stuur vir hom net 'n gebed. Moenie irritasie wees nie, maar wees 'n vriend wat care vir jou buddy. God wil ons gebruik om manne te verander, en manne het vriende nodig. Hulle het nie predikers nodig nie. Hulle het vriende nodig.
sodat hulle heel kan word. Kom ons wees dit. Kom ons maak ons oë toe. Kom ons doen so 'n bietjie introspeksie. Kom ons los nou die ander vriende eerste uit en ons begin by myself en sê vir die Here, Here, is ek 'n lekker mens? En as ek nie is nie, wys vir my wat is dit seer wat veroorsaak dat ek nie 'n lekker mens is. En dan spreek jy vry. Laat gaan daai drang om daai vergifnis te hoor. Laat gaan daai drang om te hoor, askies, laat gaan dit. En sê, ek gaan nie toelaat dat daai goed my een dag verder breek in my man wees nie. Ek gaan 'n lekker mens wees. Sodat God my kan gebruik om verhoudings heel te maak. By my huwelik, in my familie, in my vriendekring. Kom ons bid vir so 2 minute by onsself. Vanmôre kom ons as manne, Here, en ons buig ons harte voor U. Ons bid wat Dawid gebid het, deurgrond my en toets my en kyk by my, begin by my. En deur die Gees help my om gesond te word. Vanmôre kies ek om haat en bitter en seer te laat gaan. Ek kies om te sê, ek wag nie 'n dag verder vir daardie askies of daardie vergewe my nie, I let it go. Ek gaan nie geen vorige narratief in verhoudings verder toelaat om my toekoms as man te bepaal nie. Ek stap vanmôre hier uit met die wete alles is nuut, alles is skoon in Christus Jesus. En dit wat in die verlede gebeur het, het nie meer hou vas in vriendskappe en verhoudings by my nie. Ek kies om weer mense te vertrou en hulle die voordeel van die twyfel te gee. Maar ek kies om op te dag. En help ons deur U Gees om getrou te wees daarin. Help ons om regte, egte wingmans vir mekaar te wees. Ons dankie daarvoor in Jesus naam.